Kom ek wys julle hoe ek hierdie no make-up palette look doen. Wat bedoel jy met 'n no make-up palette? Presies wat ek sê. Geen make-up palette nie. Al wat jy gaan nodig hê, is jou bronzing poeier. Ek gaan ingaan met hierdie Catrice se Holiday Skin in die kleur 020 of To the Island. En dan gaan ek ingaan met 'n setting poeier. Nou as jy twee verskillende setting poeiers gebruik, byvoorbeeld, as jy 'n baie ligte kleur onder jou oog gebruik en meer 'n natuurlike kleur op die res van jou gesig, gaan jy die ligste poeier gebruik. So dan gaan jy die een gebruik wat jy onder jou oë sit. Ek gaan ingaan met hierdie Yardley se translucent powder vir my poeier. So al wat jy gaan nodig hê, is jou bronzing poeier en jou setting poeier. Ek gaan begin met my Yardley se translucent poeier en ek gaan dit onder my oog sit omrede ek reeds my onderlaag gedoen het. Indien ek enige fallout het, dan kan ek dit net wegvee. Ons gaan ingaan met 'n concealer. Jy kan enigiets gebruik. Ek gaan sommer ingaan met hierdie Fuera se concealer in die kleur Neutral en ek gaan dit op my hele ooglid sit. Met so plat concealer borseltjie gaan ek nou net hierdie concealer uitblend op my hele oog. Jy gaan dan so 'n lang haar borseltjie nodig hê. Dis 'n lekker blending borseltjie. Die borseltjies is op my Shein wishlist. So as jy by Shein ingaan, bo in die search bar kan jy net intik CTP64, dan gaan hy julle uitgooi op 'n nuwe bladsy. Regs bo klik more en dan gaan hy my wishlist uitgooi. Scroll bietjie, daar's kwassies wat in 'n pakkie van 5 kom. Hierdie is een van daai set. Dan kan jy van daai lysie af net add to cart. Ons gaan nou ingaan met ons bronzing poeier en ons gaan hierdie bronzing poeier in die hele vou van ons oog plaas. En ons gaan dit net lekker heen en weer blend. Ek het nou twee keer ingegaan, maar kan julle sien hy is baie ligter as die kant. As jy voel hierdie is donker genoeg vir jou, dan kan jy stop. As jy hom donkerder wil hê, kan jy net teruggaan en nog van jou bronzing poeier optel en nog opsit sodat jy die kleur kan bou. Ek gaan nog ingaan, want ek wil myne redelik donker hê. So jy gaan hierdie kleur bou so donker as wat jy dit wil hê. Ons gaan nou ons kwassie skoon vee. Met 'n skoon kwassie gaan ons nou hierdie harde lyn hierbo net saggies uitblend. Met daai selfde borseltjie, sonder om hom skoon te maak, gaan jy nou ingaan met jou setting poeier. Ek gaan ingaan met hierdie Yardley se translucent poeier. Ek gaan dit optel en ek gaan dit op hierdie wit op my oog, gaan ek dit neersit. Jy wil hom nie te hoog vat nie. Jy gaan net daar waar jou concealer nog is, gaan jy dit neersit. En jy gaan sommer met daai selfde kwassie, selfde poeier, gaan jy dit hier onder jou wenkbrau plaas. Jy gaan jou kwassie skoon vee. En nou gaan jy net daai wit en daai bruin saam blend. Soos dit. Ons gaan nou ingaan met 'n liquid eyeliner. Ek gaan sommer hierdie Revolution Beauty se liquid liner gebruik. Jy kan enige een gebruik wat jy wil. En jy gaan hierdie liquid liner van jou binnehoek tot op jou buitehoek trek. Ek gaan nou ingaan met 'n half lash. Ek het hierdie gekoop op Shein. Jy kan hierdie ook op daai wishlist van my kry. Hy sal daar wees. Dis die half lash. Hoe ek my half lash plak, ek maak net seker dat hierdie buiteste hoek is gelyk met waar my eie lashes stop op die buitehoek. So ek gaan dit net neersit op hierdie buiteste hoekie. Terwyl ons wag vir die lash om te set, gaan ek in met 'n poeierborseltjie en ek gaan net hierdie onderste poeier wegvee. En nou gaan ek ingaan met 'n plat fluffy borseltjie en ek gaan teruggaan na hierdie Catrice se bronzing poeier toe en ek gaan daai poeier op hierdie hele onderste gedeelte van my oog sit. Nou gaan ek in met my Rimmel se swart eyeliner en ons gaan ons waterlyn bo en onder inkleur. Ek gaan nou ingaan met my Catrice se Glam and Doll Volume Mascara. Jy kan enige een gebruik wat jy van hou. En nou gaan ons net ons false lashes en ons eie lashes bymekaar blend. En dan sit ons net mascara op ons onderste haartjies ook. Hierdie is die tipe make-up look wat jy elke dag kan dra vir werk, vir enige geleentheid. As jy nie regtig tyd het nie, kan jy hierdie make-up look doen. Ek hoop jy het vandag se no make-up palette make-up look geniet en dat jy dit ook sal probeer. Bye.